Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Hy sorg elke minuut vir ons. Erken dat die Here God is. Hy het ons gemaak en ons is syne, sy volk en die skape van sy weide. Psalm hoofstuk 100 vers 3. Die skepingswerk kan nie deur die wetenskap verklaar word nie. Watter wetenskap kan die misterie van die lewe verklaar? Die lewe is 'n gawe van God. Die natuurlike lewe word oomblik vir oomblik deur goddelike krag bewaar. Tog word dit nie deur 'n direkte wonderwerk onderhou nie, maar deur die gebruik van seëninge wat binne ons bereik geplaas word. Die Verlosser het in sy wonderwerke die krag geopenbaar wat voortdurend aan die werk is ten behoewe van die mens, om hom te onderhou en te genees. Deur die middele van die natuur werk God dag vir dag, uur vir uur, oomblik vir oomblik, om ons aan die lewe te hou, op te bou en te herstel. Wanneer enige deel van die liggaam beseer word, begin 'n genesingsproses onmiddellik. Die natuur se agente is aan die werk om gesondheid te herstel. Maar die krag wat deur hierdie agente werk, is die krag van God. Alle lewegewende krag kom van hom. Wanneer iemand van siekte herstel, is dit God wat hom herstel. Siekte, lyding en dood is die werk van 'n antagonistiese mag. Satan is die vernietiger, God is die hersteller. 'n Groot les word geleer wanneer ons ons verhouding tot God en sy verhouding tot ons verstaan. Ons het 'n individualiteit en identiteit wat ons eie is. Niemand kan sy identiteit in die van enige ander onderdompel nie. Almal moet vir hulself optree volgens die voorskrifte van hul eie gewete. Wat ons verantwoordelikheid en invloed betref, is ons aan God verantwoordelik asof ons ons lewe van hom aflei. Dit verkry ons nie van die mensdom nie, maar van God alleen. Ons is syne deur skepping en deur verlossing. Ons liggame is nie ons eie om te behandel soos ons wil nie, om te vermink deur gewoontes wat tot verval lei, wat dit onmoontlik maak om perfekte diens aan God te lewer. Ons lewens en al ons vermoëns behoort aan hom. Hy sorg elke oomblik vir ons. Hy hou die lewende masjinerie aan die gang. As ons dit vir een oomblik laat loop, sal ons sterf. Ons is absoluut afhanklik van God.